Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en baie welkom hier so by ons oordenking tyd waar ons bietjie kyk na al die wysheid wat ons in die boek van Spreuke kan kyk. Ons trek vandag in hoofstuk 4 en hoor gou-gou wat sê vers 14 tot 15. Dit sê moenie dieselfde pad loop as goddelose mense nie. Bly weg van die pad van die boosdoeners. Los hulle pad uit. Moenie daarop gaan nie. Draai daarvan weg en kies 'n ander koers. Nou hierdie gedeelte in Spreuke 4 is my so mooi. En ek praat bietjie van keuses en in die week gaan doen ek bietjie studie rondom hoeveel keuses 'n mens 'n dag maak. En die statistiek sê dis om en by so 35000 keuses 'n dag wat 'n volwasse mens maak. En soos wat ek hierdie statistiek sien, toe kom daar nou 'n vraag dood eenvoudig in my hart op. Hoeveel van hierdie hoeveelheid keuses is die regte keuses? Hoeveel van hierdie keuses maak ek rondom God se wil? Vra ek na God se wil en leef ek dan in die wysheid van God. Nou, hierdie ding het baie by my hart kom oopmaak van ek moet God meer ken. En soos die skrif sê, kies 'n ander koers, kies die regte pad. Wil jy nie vandag ook 'n besluit maak om te sê, maar Here, ek wil die regte keuses begin neem in my lewe. Ek wil begin die keuses neem wat goed en aanneemlik is in U oë. Ek wil die regte ding begin doen. En dit gaan alles mense weer eens terug na doeteenvoudige beginsel van luister na God. En kies sy wil vir jou lewe. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie, want dit is 'n beter keuse. So, kies dit vandag. Maak dit jou gebed en in dit sal die Here jou lei. Hy sal jou help sodat jy nie verkeerde keuses kan maak en 'n ander pad sal volg nie. Kom ons kies dit vandag ook saam in 'n gebed. Here Jesus, so baie dankie dat ons hele lewens net kan bring, Here, en kan oopvlek. En Here, vandag wil ons net 'n keuse kom maak, Here, om U te ken en in verhouding met U te staan. En Vader, my gebed is dat meer mense regte keuses sal maak en sal vra na U wil, Here, dat U ons sal help en sal lei dat ons hierdie regte keuses maak. Here, so baie keer kom die wêreld, kom die dinge van die wêreld en dit lei ons op verkeerde paaie, dit lei ons op allerlei ander dinge en dan kies ons verkeerde goed. Here, jammer wanneer ons dit doen. Vergewe ons asseblief dit in Jesus naam. Maar Here, dan ook bid ek, Here, gee ons die Heilige Gees, Here, dat ons sal weet wat om te kies in die regte tyd, of het nou is by die werk, in ons huwelik, met ons kinders, Here, dat U ons sal help met hierdie keuses, want is so groot doel en deel van ons lewe. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy ingeskakel het. Kies die regte pad saam met God, tot ons jou weer sien. Goed gaan.